Hallo julle. Vandag gaan ons leer hoekom Jesus vir ons aarde toe gekom het. So, ons gaan begin deur te kyk of ons hierdie verskriklike vuil lappie skoon kan kry. So, ons gaan bietjie seepoeier vat en in ons water ingooi en dan gaan ons hierdie lappie probeer was. Soos julle kan sien, kan ek nie die lappie skoon kry nie. Net soos daai lappie is ons harte ook. En dit is so as gevolg van al die slegte goed wat ons doen. Dit sluit in om nie na jou mama en jou papa te luister nie, om lelike goed vir mekaar te sê of vir mekaar te jok. En ons kan nie ons harte of ons lappies self skoon kry nie. Ons het die Here daarvoor nodig. God is perfek. Hy doen geen sondes nie. En hy hou nie daarvan wanneer ons sondig nie. En wanneer ons sondig, word ons soos hierdie lappie, vuil en vol kolle, wat ons nie self kan uitwas nie. Maar wat doen ons dan, as ons nie ons eie kolle kan uitwas nie, en as daai sondes maak, dat ons verder van die Here af beweeg? In Efesiërs 2 vers 13 vertel die Bybel vir ons. Dit sê, maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeger ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Dis net deur Jesus se bloed wat die vuil kolle in ons harte skoon gewas kan word. Is dit nie fantastiese nuus om te weet, omdat Jesus aan die kruis vir ons gesterf het, vergewe God ons sondes nie. En hy sal altyd naby aan ons wees, want hy het ons baie lief. Baie dankie dat julle aanhou om geldjies te stuur vir die kerk, selfs deur die lockdown. Dit help ons om hierdie fantastiese nuus vir nog mense te kan gaan vertel. So as jy geld wil stuur, vra vir jou mama of jou papa om te EFT. Maak die oop, dan gaan ons gou bid. Dankie liewe Jesus, dat U aan die kruis kom sterf het vir ons. Dankie dat ons weet, as gevolg van dit, was U die vuil kolle uit ons harte uit. As ons het vir u kom jammer sê, dankie dat u altyd naby aan ons beweeg en ons nooit alleen los nie. Dankie vir die dag, dankie vir die kos en dankie vir ons ouers. Amen. Baie julle, sien julle volgende keer. Vir vandag se aktiwiteit gaan jy benodig 'n wit papier met 2 ewe groot haartjies op hom, 'n paar inkleerpotlere, gom, 'n skerp en dan nog 'n stukkie papier. Dit kan wit papier of gekleurde papier wees. Om mee te begin, gaan ons die eerste haartjie inkleur asof hy vuil is. So jy kan hom met bruin inkleur, laat dit lyk soos grond. Op die tweede haartjie gaan ons skryf Jesus. Daarna gaan jy jou 2 haartjies uitsny. As jy daarmee sukkel, vra vir jou mama en jou papa om jou te help. Wanneer jy klaar is, gaan ons al 2 ons haartjies vou op die lyn af. Daar is die eerste een, en die tweede een dieselfde. Daarna gaan jy jou ander stuk papier vat, jy gaan jou gom gebruik, en ons gaan ons haartjies vasplak. Jy gaan net een kant van jou haartjie vasplak op jou papier. So jy kan enige 2 van jou kante kies, vir die eerste een,
net daar die kant met gom smeer. En dan gaan ons hom vastplak in die middel van ons papier. Die ander kant is nog los en kan flap. Vir die tweede haartjie gaan jy nou die teenoorgestelde kant vol gom smeer en hom vastplak. Ons gaan hom styf teenaan die eerste haartjie se lyntjie plak. Sodat sy kant ook kan flap. Nou gaan jy 'n bietjie gom smeer op al twee van die oop kante van jou haartjies. En ons gaan die twee oop kante net ook aan mekaar vasplak. Nou jy haartjie wat aan die een kant vuil is. En as jy hom omdraai, wys dit dat Jesus in ons harte ingekom het. So dit stel voor dat voor ons vir Jesus geken het, was ons harte swart en vuil, maar nadat hy ons harte verander het, is dit wit en vol liefde vir hom en vir ander mense. Adore him. What a mighty God we serve.